Dit is dinsdag 21 november en hierdie week is Stellenberg gemeente bezig om voor te bereiden voor ons kersangdienst met die thema Lig vir die wereld. Hierdie week staan ons elke dag stil bij een ander gedachte oor lig. Vandaag lees ons uit Psalm 139 vers 12. Maar voor u is zelfs die duisternis niet donker nie en die nacht so lig soos die dag, duisternis so goed soos lig. Ons allemaal, denk ek, is so bietjie bang voor die donker. Ons beweeg bietjie meer voorzichtig in die donker en als ons kan, sal ons eerder donkerte vermy. Ons neem zelfs aan dat God niet in die donkerte is nie, maar net in die lig leef. Ek onthou toe ek een keer saam met die groep vrienden in een grot in Limpopo gaan rondkruip het, toe ons so wat 2 kilometer in die grot in was, sê ons gids dat ons al ons ligte moet afsit en net voor oomblik in die donkerte moet sit. Dit was die donkerste donker wat ek nog beleef het. Na ruk gebeur die vreemdste ding. Jy begin een gevoel kry van hoe die kamer van die grot lyk, sonder dat jy enige iets kan sien. Al jou ander sintuie tree in om jou te help om 'n prentjie van jou omgeving te kry. Dit voel of jy op 'n ander manier leer sien. Soms denk ek, maak ons te veel staat op ons oë. Ons oordeel bietjie te vinnig op grond van wat ons kan sien, op die uiterlike. Ons tref te makkelijk onderscheid tussen wat ons as lig en donker beskou, en neem aan dat God ook so na die wereld kyk. Maar soos 1 Samuel 16 vers 7 ons so mooi herinner, die mens kyk na die uiterlike, maar die Here na die innerlike. Of soos Psalm 139 vers 12 ons herinner, vir u is selfs die duisternis nie donker nie en die nacht, so lig soos die dag, duisternis so goed soos lig. Dalk is die donkerte nie iets vir ons om te vermy nie, maar ook 'n plek waar ons kan ontdek dat God op 'n spesiale manier teenwoordig is. As jy die sterre wil sien, moet jy bereid wees om in die donkerte in te gaan. Stap vandag op pad saam met hierdie gedagtes. Hoe lyk jou verhouding met donkerte? Wat beskou jy as lig en wat beskou jy as donker? Hoe dink jy lyk Godse verhouding met donkerte as jy die woorde van Psalm 139 hoor? En hoe nooi dit jou uit om anders te kyk na lig en donker? Kom ons bid saam. Here, wanneer die vrees en ongemak van donkerte ons oorweldig, herinner ons dat U daar is en dat U gemakkelijk in die donker sien, selfs wanneer ons nie kan nie. Amen.